Awe, die is brieke op lirieke. Ek is Keister Black, Keister Bleezy, greatest reactor of all time. Welkom by Brieke op lirieke. As jou eerste keer dat jy reeds was, welkom terug, né? Welcome back, welcome back. Voor ek aangaan, ek wil net nie vergeet nie. Fame, wat my so DM en inbox en vraag vir reactions. Ek het al gesê, ek moet betaal ook. Ek wil nie redig, ek wil nie oor die geld. Reactions is nie vir jou 'n manier om te blou. Jy gaan nie blou as gevolg van 'n reaction. Jy gaan jou voorbeeld maak. Die enigste ou wat geblou het, né? Na agter ek was en as ook nie deur my reaction dat hy geblou het nie. Was Ziggy. Ziggy is die enigste een wat groot geraak het nadat ek was op hom, maar dit was nie as gevolg van die reaction, né? Shout out KGM. En het die trek. Honde. Hy het 'n kwai song uitgebring. So noem hulle name, KG, met Levi, Matthew Joyner, Kwema Promon Pengi, Luda G, allerlei mannen met die high amount of views op die DSP's. Het allemaal die goedes gedoen, of allemaal groot namen gehad, of huge views gehad, voor reactions. So asseblief, don't get it twisted. As er is gevolg van een reaction, laat jou naam maar buiten kan gaan visie. Mensen gaan wit van jou, ja, maar hulle gaat die mol van jou nie. So please, nou, asseblief is die reactions nie. Vandaag reacties op je hondenhok. Nou, je hondenhok. Alipad van Heidedal en die Bloemfontein. Nou, de area in Bloemfontein. Nou, Vrystaat. Jullie niggas wat je weet. Nou, jullie kunnen jullie adres kennen. Jullie doen ze hij op school. Dus Bloemfontein manskappen die is hip-hop mannen die. Dat is old school fools die. Dat is hip-hop mannen die. Nou, die zijn boom bap mannen die. Wat zei die hondenhok? Oh, mannen gaat daar weer gaan rook. Green growers. Join Alchemy, nee wat, spliff, daar kan je maar zien. Ja, moet iemand opmaken. Maar op van die ook. Hashtag hondenhok. Oh, zo'n naam is wie ons is, ne? Die ding wat ons doen is ordained deur 'n higher power. Divinely is het ons tyd soos ganja wat nou flower. Die saad is lang teruggeplant en God is die plower. Die hip-hop saad is lang al teruggeplant, is lang gelede teruggeplant net deur 'n higher power. En het word deur God ploeg het. Wat hy sê die. Hier is het ons tyd soos ganja wat nou flower. Die saad is lang teruggeplant en God is die plower. Dis die begin van ons reign soos 'n heavy shower. Die Vang hy ba. Dis die begin van ons reën, net soos 'n heavy shower. Heavy shower is mos reën, maar reën, double entendre, nice double entendre. Heavy rain, né? Shower. Heavy shower, sorry, en reën, né? Heerskappy, tyd om te regeer, né? Dis wat die saying die. Vang hy entendre, bro. Geplant en God is die plower. Dis die begin van ons reign soos 'n heavy shower. Die koningsrebitaalse Afrikaanse dialek. Die koningsrep die Daalse dialek ook in Afrikaans. Ons reign soos 'n heavy shower. Die koningsrebitaalse Afrikaanse dialek. Spoeg jou nat met kennis meer as honde wat jou lek. My broers is uitstekend met die raps, ek wil die brek. En rappers met die middelmatigheid, hou toch jou bek. Van hy snert wat julle media ook niggas. Die raps, ek wil die brek. En rappers met die middelmatigheid, hou toch jou bek. Van hy snert wat julle drop, kan niemand meer relate. Julle is dronk op fantasie, ons is hoog op realiteit. Ons is honger, MC's, rappers is kos, bring die plate. Exotiese disse, wat ons met hulle create. Julle weak rappers, né? Ons maak vrete van julle exotiese disse, meneer. Gou die ding is opstoot hier so. Die quality is laag hier. Ek het 1080p, ja. 1410, 4040. En kyk te vir almal, wat wil eet wat ons bedien. Show me skills soos ambagsmanne, nie Empire van Benin. Oh, Empire of Benin. Yo, ze gaan alle diep, bro. Ze gaan alle diep. De Empire of Benin was een groot empire. Heavy op agriculture en skilled labor. Almal, wat wil eet wat ons bedien. Show me skills soos ambagsmanne, nie Empire van Benin. Smiling and humble. Benin is een country daar in Noordwest-Afrika, net daar. Ik denk hulle grens met Nigeria.
Bij jullie voelt wat jij dus kent, ken niet. Maar mijn baas is aan zo mean. Ik transmit cyclus van plezier. Net zoals dopamine. Wees geloof die onsens. Ondanks van die consens. En de lange met z'n never kunnen aan jou. Hij vloeit weer uit. Die kom eens nice bro. Wie hebben die beat gemaakt? Wees geloof die onsens. Ondanks van die consens. En de lange met z'n never kunnen aan jou montes. Weet je love die onsens. Move van al die nonsens. Die mannen met die klanken. Wat onder aan die grond is. Weet je love die onsens. Ondanks Wij zeggen zeggen wat de WO's is. We zijn dogs met die underground sound. van die consens. En de lange met z'n never kunnen aan jou montes. Consens. Weet je love die onsens. Move van al die nonsens. Die mannen met die klanken. Wat onder aan die grond is. Die honde kom van Lankaland, Reban al van Lankalaf. Presidential baas, leek het kom van Robben Eiland af. Mackenzie gee my. Oh, kijk naar Mackenzie. Kijk naar Mackenzie. Hoe kan van die Vrijstaat? Dat zei die man hier, dat is presidential niggas bro. Kom van Reban, lekker dat kom van Robben Eiland af. Gaan toch Die mannen met die planken, wat onder aan die grond is. Die honde kom van Lankaland, Reban al van Lankalaf. Presidential baas, leek het kom van Robben Eiland af. Mackenzie gee my mensenkrag, haat my politiek. Is afkomstig van die wit man, verkondig net die waarheid met die. haat my politiek. Okay, I see that. My mensenkrag, haat my politiek. Is afkomstig van die wit man, verkondig net die waarheid met die blessing van die groot man af. Toets jou brein met testing, waar die hele leid is aan nog deur die school moet gaan. Teaching door die dag, wanneer ek lê of tot as vergaan. Kom hoor die sol, laat ons mekaar nou mooi verstaan. Voor die opeindig met 'n konsep wat lei tot 'n misverstand. Misverstand wat wrywing maak, vyand van jou vriende maak. Vriende raak met vyande, kom found en is familie bra. Kom aan nou vir alles, ek's gewoond te kom met dikkie klas, hoe kom. Vriende, familie, you know mos. Nou, en die betrayal wat daar plaasvind. Ek is gewoon klaar kom in 'n bikkie. Vyande kom found en is familie bra. Kom aan nou vir alles, ek's gewoond te kom met dikkie klas, hoe kom ek gaan jou bikkie vat 'n plek in my kassie waar die ouens jou vir bikkie vat, is al wat hulle ken. Res begeer hulle van TV af. Dwelms en gewere assosieer met my mense en gesprekke stereotypies. Ja, sê ja, ons is in my plek is so gewoon, sal hy bikkie wat jy het ook afvat. Van TV af, dwelms en Sien dit van die TV af, dwelms in? gewere assosieer met my mense en gesprekke stereotypies. Dus je leer met my mense. Je leer as die army, ek gaan nou net raai, hy sê, dit is wat hy bedoel, leer is soos in 'n army. Die consens, en de lange met z'n never kunnen aan jou mond is. Weet je love die onsens, move van al die nonsens. Die mannen met die klanken, wat onder aan die grond is. Weet je love die onsens, ondanks van die consens. En de lange met z'n never kunnen aan jou mond is. Weet je love die onsens, move van al die nonsens. Die mannen met die klanken, wat onder aan die grond is. En voetzek toe lang, als die mollies wat rap man. Zo bek hang, ik maak mijn dag af vast soos 'n ketting. Voetzek hang, die clouds heb ik aan brama. Wanneer ze resting power, van Flabba en Jabba. Groot man. Flabba en Jabba. Flabba squatte camp, nee? En Jabba is mos my ander rapper. Legge ring fine, you sipping on a cold Fanta Piney, ja, hey bra. Die clouds heb ik aan brama. Wanneer ze resting power, van Flabba en Jabba. Groot mannen van rap, hip-hop ze spoortslanders. Mijn flow ziek, die mollies is die blom zijn eigen prokie. Staan op voor Samanja ouwe spoortslanders. Mijn flow ziek, die mollies is die blom zijn eigen prokie. Staan op voor Samanja ouwe toe. Van Soweto tot Guguletu voor die Afrika. Hij is een lijn van Prophets of the City. Van Google to Soweto. Ja, hij is Prophets of the City daar. So die verse is basically a homage, paying homage. Ja, to aan 'n groot die pop is. Mannen van rap, hip-hop ze spoortslanders. Mijn flow ziek, die mollies is die blom zijn eigen prokie. Staan op voor Samanja ouwe toe. Van Soweto tot Guguletu voor die Afrikaans. Van die honde ook om zet toe. Ik denk aan mijn broer uit, wanneer het hij al hij mal gedaan. Isaac Newton, zo kan doen met 1 miljoen. Die Afrikaans van die honde ook om zet toe. Ik denk aan mijn broer uit, wanneer het hij al hij mal gedaan. Is wat voor ons geëxplain. Wat zal hij... Ik denk je Isaac heet die. Ik zit toen nou naar met Isaac, ik denk je het alleen miljoen, hij ziet er nog op pad. Ik denk aan mijn broer uit, wanneer het hij al hij mal gedaan. Is wat voor ons geëxplain. Wat zal hij met allerlei nullen maar. Het is cashless society, Afrikaans raw materials. Slime toe met een 1-2-1-2. Op die mic is on serious. 1-2-1-2.
Castle Society was ik in pad van Castle Society, maar Castle Society is Joburg ouens weet ek. Society Afrikaans raw material slime toe met 'n bantu op die mic is on serious of noem ons POC of BVK die ones hy pot punchline wat hard Prophet City BVK né hoe hy potjie kos mic is on serious of noem ons POC of BVK die ones hy pot punchline wat hard moes aan die MC's so pot op bloedbek die Paris Caliens goed rep ek eindig maar die ding soos ek kom begin het Voetsek Wonen van die concerts en dan lange met z'n wat binnen in je mond is. Weet je love je onsens, moe van al die nonsens. Die mannen met die klanken, wat onder aan je grond is. Weet je love je onsens, wonen van die concerts en dan lange met z'n wat binnen in je mond is. Weet je love je onsens, moe van al die nonsens. Die mannen met die klanken, wat onder aan je grond is. Weet julle wie ons is, nee? Man, hulle is moeg van die nonsens. Die manne wat vandag rap, hulle is moeg van hulle nonsens. Banne met die klanke wat onder in die grond is, underground MC's. Van die Dal, ja, Heidedal, nee, in die Bloemfontein in. Daar was 'n reaction op die honde ook, wie ons is, al die pad van, soos ek gesê het, Vrystaat, Bloemfontein, Heidedal, ne. Old school manne wat die pop series wat jy kan dit mos nou hoor, ne. My tipe music wat nie meer vandag gemaak word, want ons weet almal die trap niggas, ne. Daar is dit vir dit breek op die keisterplek, honde ook wie ons is, stay black.